nie. Die mos groei hierso so, die voeltjies bal jare in die water. Die kleuterskool se mense is ongelukkig oor hierdie morsigheid hier voor ons hek. Ons kan niks omtrent dit doen nie. Ons het al hoeveel keer gerapporteer en verwysingsnommers gekry, maar net niks gebeur nie. Elke keer sê hulle vir ons 72 uur en dan sal iemand uitkom. Niemand het nog ooit 'n foon opgetel en eers te bel en sê hoor hierso, ons het 'n klagte gekry nie. Kan ons asseblief kom kyk wat is die probleem nie? Ek dink nie dit is onaanvaarbaar. Dit lyk slordig hierso. Ek dink dit is 'n gesondheidsrisiko. Ons het nie water in ons land nie, maar ek weet nie wat om te doen nie. Dit is maar 'n probleem. En ek dink net 'n mens moet dit aanspreek, dat iemand iets kan kom doen hierso.